Sjoe, Lily, jy klink dan vreeslik siek, jong. Wanneer jy so sleg begin voel? Ai, dit is baie sleg. En was jy by die dokter gewees? Ja, by die keeldokter, en die oogdokter, en die haardokter, maar dan weet ek wat by alle dokters is, daar 'n haardokter ook. Ek probeer nou dink. Nee, weet jy, daar is ongelukkig nie 'n haardokter nie. Ag nee, want ek dink my haar pyn ook. Ag nee, dit is dan verskriklik. Nou wat pyn nog? Sjoe, dis verskriklik. Maar nou wonder ek, as jy sê jy was by al die dokters gewees, ek dink daar's 'n ander dokter wat dalk kan help. Nee, ongelukkig is ek nie 'n dokter nie. Ek sal jou nie kan help nie, maar ek weet van iemand wat jou sal kan help. Ja, hy is hier in Nelspruit ook, maar hy is eintlik op baie ander plekke. Hy is in Nelspruit en hy is in Witrivier en hy is in Barberton. Hy is eintlik oralster. Is hy 'n superheld dokter? Nee, hy is nie 'n superheld nie. Hy is beter as 'n superheld, nê? Mens lees van hom in die Bybel. Het jy al gehoor van die Bybel? Dit is daai ene, die ene sonder die prentjies. Dit is daai ene. My net 'n bietjie prentjies oor. O, jy's gelukkig, my net nie prentjies nie. Waar het jy joune gekry? Ek soek ook ene met prentjies. Miskien moet ek vir my ook ene kry met prentjies, nê? Ja, oom. Mamma, kom vir daai boek my beter maak en dis die dokter dan oor. Weet jy hoekom daai boek jou beter gaan maak? Want in daai boek, nê, wat ons die Bybel noem, lees ons van Jesus en hy is die grootste en die beste en die sterkste en die wonderlikste dokter wat daar nog ooit was. Ja, hy kan enige iets gesond maak. Hy kan enige iets beter maak. Jy moet net leer om te gaan soek daarvoor. So as ek weg gaan, jy moet die syde van die hemel afgooi. Nee, dit werk ongelukkig nie so nie. Lily, het jy al ooit medisyne gedrink? Ja, maar al baie. Groenes en rooies. Sjoe, jy het al baie medisyne gedrink. Maar het jy ooit gesien, as jy die medisyne uit 'n boks uithaal, is daar 'n vou biljet? 'n Vou wat? 'n Vou biljet. 'n Vou biljet. Ja, 'n vou biljet. Nee, jy kan 'n jet vou met dit, maar dis 'n papiertjie en op die vou biljet staan daar allerlei verskillende goeders oor wat die medisyne doen en hoe dit jou kan laat voel en is altyd belangrik om dit te lees. Nee, die Bybel het nie 'n vou biljet nie. Die Bybel is amper soos 'n vou biljet. Ons moet net leer hoe om die Bybel te lees, want in die Bybel gee dit vir ons raad oor hoe ons wat ons moet doen as ons hartseer is of wat ons moet doen as ons kwaad is of hoe ons ander mense moet hanteer. So as ons sleg voel, dan moet ons net gaan lees in die Bybel dat ons beter kan voel. En as ek nie self kan lees nie, dan moet jy vir jou mamma of jou pappa vra om jou te help, want hulle sal jou definitief kan help. Ja, Lily, dan gaan jou hartjie beter voel. En weet jy wat moet jy doen as jou mamma of jou pappa jou vir jou lees uit die Bybel uit? Dan moet jy vir hulle vra wat beteken 'n woord. Amper soos wat jy vir my gevra het wat 'n vou biljet is, dan moet jy vir hulle vra: "Mamma, maar wat beteken hierdie woord?" Of "Pappa, ek verstaan nie lekker wat hierdie beteken nie. Verduidelik vir dit vir my." My mamma en pappa is baie lief vir Jesus. So hulle is ook vir my verduidelik. Ek is baie bly. Dit is baie belangrik. Weet jy, Lily, daar's 'n liedjie wat ek eendag lank terug geleer het wat jy altyd moet onthou wat gaan oor die Bybel. Wat sê dit? Ken jy dalk 'n liedjie wat gaan oor die Bybel? Ons sê altyd in ons klas, lees jou Bybel met elke dag. Daai eenste ene. En dan as 'n mens verder sing, dan sê dit vir jou want dit gee jou krag, né?
nee, dis nie helemaal superpowers nie, maar een mens voel beter, en dis nie ons wat die superpowers kry nie, maar die dokter, wat Jesus is, hy is die ene wat vir ons krag gee, hy is die ene wat ons help om dan deur die dag te kom, dat ons beter voel. So hy is ons power. Hy is ons power, maar eintlik het hy vir ons sy Heilige Gees gestuur, en ons leer van sy Heilige Gees ook in die Bybel, sy Heilige Gees is in ons, wat ons help om beter te voel, dis die stemmiekie wat vir ons sê, dit wat jy nou doen is verkeerd, dit is die Heilige Gees wat in ons is. Dan moet ek baie die Heilige Gees. Maar dit beteken dat jy lief is vir liewe Jesus, en dit beteken dat jou mama en jou papa jou baie mooi geleer het van liewe Jesus, want anders sou ons hom nie gehoor het nie. Dit is correct, dit is recht, dit is precies wat jy sê. En weet jy, wat is ook een belangrike ding om te onthou? Meeste medisyne het een vervaldatum. Dit beteken, dit word sleg op een stadium. Het jy al ooit gesien as groente sleg word in een ijskas? Ja, sin dit so erg. Ja, nou dit kan met medisyne ook gebeur, maar met die Bybel het nie een vervaldatum. Die mens kan dit lees en oorlees, en jy kan dit vandag lees en morgen, en oor 10 jaar en oor 20 jaar, mens kan dit vir altyd lees, en die mens sal altyd beter voel as jy dit gelees het. Oh, dit is so cool, man. Dit is wonderlik. Nou, Lily, ek hoop dat jou mama en jou papa jou mooi gaan leer lees uit die Bybel uit, want daar so is wonderlike goed wat ons kan leer uit die Bybel uit. Ek gaan nou. Ek dink so, ek dink het sal goed wees as hulle nou vir jou lees. En onthou nou, sê vir hulle as jy nie verstaan nie, laat hulle jou kan verduidelik. Sal jy dit onthou? Ek sal doen. Dankie, mamie, wat ek kan weer doen. Dankie, Lily, ons praat weer met mekaar. Tata, Lily. Bye, tata, maaikies, bye. Ek is Jesus se soldaatjie.